Hartlike goeiemôre. Dit is Donderdagoggend, nee, is die 23ste Oktober die jaar 2025. 'n Absolute wonderlike dag. Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam Danie Gerber en vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor 'n klop aan die deur. Nou ja, ek kan dink aan jare terug voor ons heavy heininge gehad het voor ons huise om seker te maak jy's beskerm, was ons erwe oop gewees. En jy het gereeld as jy in die huis gesit het, was daar iemand wat aan die deur geklop het en goed is. En dan 'n klop kan of iets goeds beteken of dit kan iets slegs beteken. Nou ek kan onthou die dae toe die weermag nog weermag was. En as daar 'n klop aan die deur was en er was 'n weermag persoon wat daar gestaan het, dan is dit nie goeie nuus nie. Want dan het hy slegte nuus gebring om te sê jou geliefde is in die weermag gesterf besig om sy land te verdedig. So dan was daai klop nie 'n goeie ding gewees nie. En so ook wanneer die polisie aan jou deur geklop het, dan was dit regtig nie goeie nuus gewees nie, want dan weet jy jy's in die moeilikheid, nie, die regstelsel, die baljuw. As daai man aan jou deur geklop het, dan het jy nie 'n bank om op te sit nie. So dan het hulle gekom gewoonlik aan hulle jou meubels kom haal, nê. En dink julle nog aan, kan julle nog daai dae onthou? So 'n klop kan of iets goeds beteken of iets slegs. Nou wanneer jou vriende kom vir 'n braai en julle gaan bietjie kuier en goed en hulle klop aan jou deur, dan weet jy dit is nou goeie tye. Ons gaan bietjie lekker same sy nie, ons gaan lekker kuier saam met boeties en sissies en ons gaan net 'n feesmaal hê. En wanneer ook jou geliefdes aan die deur klop, soos jou kinders of jou kleinkinders of jou ouers, en hulle kom vir jou kuier, dan weet jy dis liefde, dis net samesyn, man, dit is net lekker. En so is 'n klop kan dit enige iets wees. So ek en jy moet seker maak dat ek en jy gereed is. Want hoor wat sê Jesus Christus vir ons? Hy klop ook. Hy klop aan ons hartsdeur en ek en jy het die keuse vandag. Gaan ons hom oopmaak of gaan ons daai deur toe hou? So wanneer jy daai baljuw gesien het, 'n kar stop daar voor die erf, dan kruip jy so half onder die bank weg en jy kyk daar deur die gordynvenster en jy wil nie die deur oopmaak nie, want jy is nie lus dat jy hulle na jou huis toe moet kom nie. Of as jy ongenooide gaste kry, jy wil nie oopmaak nie. Nou Jesus staan voor jou deur vandag en hy klop. En wat gaan ek en jy doen? Hoor wat sê Openbaring 3 vir ons, verse 20. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom 'n maaltyd hou en hy met my. Die Here staan vandag voor my en jou hartsdeur en hy klop. Onthou, die Here is 'n gentleman. Hy sal nie die deur afskop nie. Die vyand is 'n skelm. Hulle skop deure af, breek die diewering uit en roof en moor en steel. Nee, die Here doen nie dit nie. Hy staan voor die deur en hy klop. En dan gaan 'n dag kom wanneer daai klopgeluid gaan ophou. En as ek en jy nie daar is om die deur oop te maak nie, gaan ons die oomblik mis om in sy teenwoordigheid te kan wees. So wil jy nie vandag, jy hoor hy klop. Hier diep in jou hart hoor jy die klop van Jesus Christus waar hy aan jou hartdeur klop. Wil jy nie vandag oopmaak en hom innooi laat hy kan oorneem in jou lewe nie? Laat hy jou kan lei, jou die pad kan wys wat jy moet stap. Kom ons maak ons ore oop. Ons bid en ons vra vir die Here om ons geestelike ore oop te maak sodat ons sy klop sal kan hoor. En laat ons die klop van die duiwel sal identifiseer, want ons is so geneig om die klop van die duiwel te hoor, maar nie die klop van die Here nie. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie baie dankie vir u woord vandag. Ja Here, ons hoor 'n klop. Dis nie altyd die goeie klop nie. Here, maar ons bid en vra dat u aan ons hartsdeur sal kom klop. En Here, dat ons u sal identifiseer en sal weet dat hierdie 'n goeie klop is. En dit is nie 'n klop wat sleg is en ons gaan kom doodmaak en verniel en uitroei nie, maar is 'n klop wat sê, my kind, jy behoort aan my. En ons mekaar en u ons in ons arms vat en u ons vashou en u ons troos en u ons oplig en u ons sal lei. Here, laat ons nooit sal bang wees om hierdie klop te hoor en dan oop te wil maak. Die Here, help ons, lei ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Donderdag. Laat toe, laat die Here Jesus Christus jou lei. Julle moet 'n geseënde dag hê. God bless.